Lyne is ewewydig wanneer die afstand tussen hulle altyd dieselfde bly. So jy kan kyk na die ewewydige lyne wat ek hier op die bord het. CD en AB is ewewydig, dit is met die pyltjies aangedui, maar as ek die afstand op enige twee plekke tussen daardie lyne gaan meet, dan gaan ek altyd dieselfde antwoord kry. Nou, daar is 3 tipe hoeke waarna jy altyd moet kyk wanneer jy ewewydige lyne het. Die eerste tipe is ooreenkomstige hoeke. Nou, ooreenkomstige hoeke pas altyd in 'n F-vorm. Ek gaan probeer om hier die F vir julle te teken. Daar sê, so daardie hoek en hierdie hoek is ooreenkomstige hoeke. Hulle is albei so aan die regterkant van die snylyn en albei onder die ewewydige lyne. En ooreenkomstige hoeke is altyd gelyk. So vir ooreenkomstige hoeke kyk jy net na 'n F-vorm. Dan die volgende is ko-binnehoeke. Ko-binnehoeke kyk jy altyd na 'n C of 'n U-vorm. Onthou, ek kan altyd hierdie vorms omdraai, so dit hoef nie regtig so F te wees nie, dit kan maar so F ook wees, of andersom ook. So net so kan hierdie maar 'n U wees. Die ding is, my ko-binnehoeke is binne in die U of die C, so hier. En hulle is nie ewe groot nie, hulle is supplementêr, en supplementêr beteken tel op na 180 grade toe. En dan die laaste een om na te kyk is die verwisselende hoeke, en hulle is altyd in 'n Z of 'n N-vorm. Daar het ek 'n Z-vorm, en my verwisselende hoeke lê so aan weerskante. Een is links en onder, en die ander een is regs en bo. So dit kan ook 'n N-vorm soos dit wees met my 2 hoeke hier. En verwisselende hoeke is altyd ewe groot. Dit is as die lyne ewewydig is. So ons moet basies kyk vir die vorm. As ek gou hierdie een 'n bietjie uitvee en ek maak hom dat hy meer soos 'n F lyk, maar natuurlik al hierdie goed kan in enige vorm roteer of gereflekteer word. So ons kyk basies na van wanneer ons ewewydige lyne het. Ooreenkomstige hoeke, ko-binnehoeke wat saam 180 is, en verwisselende hoeke wat gelyk is. Kom ons kyk na voorbeelde. Daar word vir ons gesê, bereken die groottes van die bekendes. Nou kom ons kyk eers na die skets. Die eerste ding wat ek raak sien is daardie pyltjie daar en hierdie pyltjie hier. Dit beteken dat hierdie lyn FG ewewydig is aan die lyn DE. Goed, en ek moet X bereken. Verder sien ek dat ek hierso 'n gelykbenige driehoek ABC het. Want kyk, daardie 2 sytjies is vir my gelyk gegee. So, kom ons maak net die skets skoon, dat ons mooi kan sien wat aangaan, en dan vul ons in. Nou, ek sien daar die Z of die N-vorm hier. Daar's my een lyn, my snylyn kom af, en daar's my ander ewewydige lyn. So dit beteken, as hierdie hoekie X is, gaan hierdie een ook X wees. En
dan, omdat ek hierdie gelyke sye het, gaan hierdie hoekie hier ook moet x wees. En dan kan ek sê 40 grade plus x plus nog 'n x moet saam 180 wees, want dit is binnehoeke van 'n driehoek. Kom ons skryf. Ons het dat A1 gelyk aan x is, so daarom gaan B2 ook gelyk aan x wees, is hierdie hoek, want dit is verwisselende hoeke vir my ewewydige lyne. En dan as ek weet dat B2x is, dan gaan C1 ook gelyk aan x wees, want B2 is teenoor hierdie lyntjie wat gemerk is, en C1 is oor daardie lyntjie wat ook op dieselfde manier gemerk is. So, hulle is teenoor gelyke sye. En dan kan ek sê dat my 40 grade wat ek hier het, plus my x plus nog 'n x, saam 180 grade moet wees, want dit is hoeke van 'n driehoek. So, as ek die 40 grade wil aftrek, dan gaan ek kry 2x, want x plus x is 2x, is gelyk aan 180 minus 40, wat vir my 140 gee, en dan deel ek met 2, en ek kry x is 70 grade. Reg, nog een. Ja, ek sien ook hier dat ek ewewydige lyne het. Ek sien ook dat ek hier 'n driehoekie het met 'n verlengde sy, so ek sien hier 'n buitehoek wat gelyk gaan wees aan daardie hoekie B2 en E1 bymekaar getel. Ek sien ook hier het ek regoorstaande hoeke. Goed, dit was nou net 'n vinnige kyk, kom ek maak alles weer skoon en dan werk ons dit mooi rustig uit. Ek sou begin deur te sê hoek E1 is 66 grade, want kyk, ek het regoorstaande hoeke hier. Jy sien hierdie een en daardie een is regoorstaande en daarom is hulle gelyk. So dis regoorstaande hoeke. So hierdie enetjie weet ek nou, ook E1 is ook 66 grade. Reg. Nou wat weet ek van B1 en B2? Jy sien, hulle is albei met 'n kruisie gemerk, wat beteken dat hulle gelyk is. B1, nie plus nie, B1 is gelyk aan B2, want dit is vir my gegee. Maar ek het hier my U-vorm of my C-vorm, hoe ek nou ook al daarna wil kyk. So, B1 plus B2 plus die 66 grade gaan 180 wees, want onthou, as ek 'n C-vorm het, 'n C-vorm of 'n omgekeerde C-vorm, het ek ko-binnehoeke. So, hulle saam 180, want hulle is ko-binne hoeke
vir ewewydige lyne. So, omdat hulle gelyk is, hoef ek nou nie B1 plus B2 te skryf nie. Ek stel eintlik belang in wat B2 is, want ek wil hierdie buitehoek gaan gebruik van die driehoek. So, B1 is gelyk aan B2 en dan het ek nog 'n B2, so ek het 2 keer hoek B2 is gelyk aan 180 minus 66 grade. 180 minus 66 is gelyk aan 114 grade. Nou onthou, dis nog steeds 2 keer B2. So om B2 te kry, gaan ek net deel met die 2's en 114 gedeel deur 2 is 57 grade. So nou weet ek hierdie enetjie is 57, ek weet wel daai een is ook 57, maar nou kan ek uiteindelik met die driehoek gaan werk, daardie driehoek, waarvan ek 'n buitehoek het, en ek kan sê dat x is gelyk aan 57 grade plus 66 grade, want die buitehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. So my rede is buitehoek van 'n driehoek, en dit gee dan vir my 57 plus 66, wat 123 grade is. In vraag 3 moet ek weer eens die waardes van x, y en z bereken. Nou as ons mooi kyk, sal jy sien ek het 2 pyltjies hier, wat beteken AB is ewewydig aan DE. So al die dinge soos my ko-binnehoeke, wat ek kry met 'n C-vorm, of dalk is daar verwisselende of ooreenkomstige hoeke. Ons moet na al daai dinge kyk wanneer ek werk. Ook het ek 'n driehoek CDE en ek het 'n buitehoek wat 115 is. Nou die eerste ding wat ek sou doen is om x uit te werk, ons maak hom maar bietjie dik hier, want daar het ek 'n reguit lyn en die twee hoeke saam moet 180 grade wees. So ek sou sê x plus 115 grade is gelyk aan 180 grade, want dit is hoeke op 'n reguit lyn. Hoeke op 'n reguit lyn. So dan is x gelyk aan 180 minus 115. En dit is 65 grade. En ons skryf dit hier in, want ons mag dit dalk nodig hê. Nou is daar 2 maniere wat ek vinnig sien, albei gaan werk, hoe ons y kan kry. Ons kan werk met die buitehoek wat 115 is, en sê die buitehoek is gelyk aan y plus 40. Of ons kan werk met die 3 binnehoeke, want die 3 binnehoeke is saam 180. Daar is baie dikwels meer as een manier om 'n meetkundeprobleem op te los. Ek gaan nou maar kies om met die driehoek te werk, dan gaan ek sê 65 grade plus 40 grade plus y is 180 grade, en my rede daarvoor is die hoeke in 'n driehoek. En dan kan ek vir y uitwerk, deur nou maar te gaan 180 minus 40 minus 65, en dit gee vir my 140 minus 65 is 75 grade. So hierdie hoekie hier is 75 grade. En nou is dit nog net z wat oorbly. Daar is z,
En ek dink hierdie slag gaan ons die ewewydige lyne moet gebruik. Ek gaan my C-vorm hier dik vir julle aantoon. Sien hierdie twee is ewewydig, daar is my pyltjies. So 'n C-vorm moet ek altyd weet, dit is ko-binnehoeke en ko-binnehoeke tel op na 180 grade. So hierdie Z plus die 75 grade daar sal vir my 180 gee. So Z plus 75 is gelyk aan 180 grade, want dit is ko-binnehoeke vir my ewewydige lyne. En dan is Z net 180 minus 75 en dit is 105 grade.